ons het nog nooit 'n tyd gelewe so naby aan die koms van die Here soos nou nie. Uh as ons sien wat gebeur in die wêreld, dis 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 belangrik dat ek as nie voor standaard vir net heeldag nuus te kyk nie, veral nie liberale nuus nie. <laughs> maar ek is 'n voorstander daarvan dat ons sal weet wat in die wêreld aangaan. Want ehm uh, die Bybel het sê uiterslik kyk na die vye bome as jy pot dan weet jy dat die dat hy so naby is. So ons het die vrye boom gesien bot in 1948 Israel het 'n het 'n nasie geword en hy sê die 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 generasie wat dit sien gebeur sal sekerlik nie verbygaan voordat die seën van die mense sou kom en sy Here kyk nie. Ehm um, so ons is so naby aan die wegraping van die kerk van die Here. So so naby. Ek kraak opgewonde maar ook beangs as ek sien hoe die mense slaap en net aangaan asof niks gebeur nie. Dis werklik nou 'n tyd wat ons moet sê waar die Bybel sê bemoedig mekaar met hierdie gedagte. Jesus kom weer. Maranatha, Jesus kom weer. So ehm um, en, en ons moet dit vir ons vir almal te sê waar ons gaan beweeg. Uh, dat ons verwag, ons verwag hom. Ons hy gaan kom, hy is op pad. So, ons moet regmaak om te om hom te on, om hom te ontvang. Ons moet gereed wees om, om te ontvang. En eh uh, Ek verlede week ook net tyd vanaand geneem. Dit is my so interessant dat die Bybel sê dat as wanneer ons voor die regterstoel van Christus gaan verskyn, gaan daar mense wees wat goed gedoen het en mense wat sleg gedoen het. Party se ehm um, werke sal verbrand word en die ander se werke sal suiwer vir suiwer word. En daarom is dit nou meer as ooit belangrik dat ons nie na mense sal kyk, hulle, hoe hulle reageer en hoe hulle uh optree nie, maar dat ons sal kyk na dat ons vir die Here Israael vra en vir ons sy oë te gee dat ons mense deur sy oë sal sien. En nie mense sal afskryf nie, maar ons deur sy oë gaan o sal sien. Ons ons nader nou na die einde na die, van hierdie reeks, ek het nog so twee miskien drie boodskappe oor van die lesse uit die lewe van Elia en ek het ek het so onsaglik baie geleer. Ek weet nie van u nie. Dit is my net asemrowend om te sien hoe dat die Here met mense werk. God, almagtige skepper van hemel en aarde. Hoeveel hoeveel ehm um, uh, genade het hy vir die mense? Hoe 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 uh, hoe hy aan met ons. So net ter wille van die wat nou 'n paar gemis het of wat dalk nie hy was aan die begin af nie, net 'n bietjie agtergrond. Die God het vir elkeen van ons 'n plek wat hy noem daar. Is 'n plek in sy plan waar hy ons wil gebruik, waar ons moet wees, want as ons daar is dan rys sy seën ook daar. God stuur sy seën in sy guns uit na die plek toe waar hy jou wil hê. Iso as hy sê ek stuur jou na Zeravah toe na die WD42, dit het klaar vir jou voorsiening gemaak daar. As ek jou stuur na die spruit van Kritu om dan dit het klaar vir jou voorsiening gemaak daar en ek het jou ek sien jou daar sodat jy daar kom en daar bly totdat hy sê okay, nou gaan ons aan. Oké. Okay, en so het ek ondervind dat in my hele lewe toe ek terugkyk, to sien ek maar dit was so. Eh oral waar ek die stem van die Here gevolg het, het ek sy seën ondervind. En, en en ek is ek was nog nooit so seker van dat ek in God se wil is, in sy plan is as jy's in hierdie tyd nie, want ek weet en ek ervaar sy seën oral waar ons beweeg. <coughs> Daar is waar God sy seën en sy guns vir my en vir jou bestel het. Elia help Israel om weer die ware God te ontdek. Onthou, hulle het gewoond, hulle het gelewe onder Agab en Isabeel. Uh, Isabeel was 'n goddelose vrou. In vandagse terme sal ons sê sy was 'n heks, 'n duiwelaanbidder. Sy was demonies besete en sy het God se mense vervolg en doodgemaak. Uh, as hy, hoor jy, glo in die God van Israel, het sy jou doodgemaak. Want sy het uitgeroei. Sy 400 profete net aan haar tafel gehad en dan was daar nog 54 uh, baalprofete wat Israel bedien het. En en uh, Elia gaan kom verskyn op die toneel en hy sê: "Kom ons besluit nou vandag vereensam vir altyd wie is God." En ons ken die storie van Karmel en die vuur uit die hemel en en uh, Elia sê as die Here God is, kom ons dien hom en hy maak die baalprofete dood en Uh, Agab gaan en hy vertel dit vir Isabeel en toe Isabeel dit hoor, duidelik was sy nie op die berg gewees nie want sy het nie genoeg van Elia gedink om op die berg bymekaar gekom nie. Maar toe Agab vir Isabeel vertel en sy hoor dat haar hele godsdiens is uitgewis want dit was die staatsgodsdienst van daardie dag. Haar godsdiens is uitgewis. Daar's niks meer daarvan oën nie. Toe stuur sy 'n boodskapper met 'n briefie vir Elia en sê vir hom die as die gode Dit sou lachwekkend want daai gode is nou net bewys as geen gode nie. Ons sê as die gode nie so aan my doen nie, dan gaan jy môre like lyk net soos een van daai. En die Bybel sê toe Elia dit sien. Toe hy homself dood sien, toe hy self sien hoe hy gaan lyk, like, hy daai prentjie in sy kop gevorm van wat sy vir hom geskilder het. En toe hy dit sien, Sy in sy gedagtes in lyn bring soos wat sy gedink het om self dood sien toe hardloop hy vir haar weg nie vir van 'n soldaat met 'n swaard nie 'n boodskapper met 'n briefie duidelik het sy hom probeer intimideer sy wou my regtig nou doodmaak nie want sy kon nie se dit nie mag gehad nie sy het nie die vermoë gehad nie maar sy het hom intimideer luister mooi daar's baie mense in jou lewe wat jou nie kan doodmaak nie maar hulle wil jou intimideer deur hulle woorde in 'n skets vir jou prentjie vanoggens wat hulle jou sien en wat hulle van jou dink en die oomblik wanneer jy hulle prentjie glo en jy glo nie God se woord nie dan gaan jy ook hartklop soos Elia. Maar ehm um, Elia het in die verlede vir Agab gesê ek is nie die uh, ou wat moeilikheid maak in Israel nie dis jy en jou familie. Hy teen Agap opgestaan en hom sê nee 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 moenie my teken as 'n as 'n moeilikheidmaker nie jy is die moeilikheidmaker Maar toe hy homself sien as dood toe vat hy Isebel se prentjie en hy kry dit oor homself en hy hardloop reg weg, weg vir 'n vrou met 'n notaatjie OK Hy kom op 'n plek en hy sê dis genoeg Here ek wil nie meer lewe nie U kan my nou maar doodmaak Sien, dit wanneer jy weghardloop van daaraf en jy's tussen niks en nêrens nie kan jy nie regtig dink nie. Hy wou nie regtig dood gegaan het nie want as hy regtig wou dood gegaan het, moes hy maar nie daar gebly het. Jezebel sal dalk 'n manier uitgevind het om hom dood te maak, maar hy het weghardloop want hy wou nie regtig dood wees nie. Maar hy is depressief, hy is ehm um, hy het sy u en sy fokus van die Here afgehaal en hy lê hier so in die woestyn en sê dis genoeg Here, maak my dood den in die Nowelik jy moet lees aan met my 1 Konings 19 vers 5 Ek wil hê jy moet sien God die skepper uitreik na my en jou terwyl ons in 'n toestand is ons gedagtes is te mekaar ons is depressief ons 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 wil ons eie ding doen vers 5 daarop gaan hy lê en raak onder 'n besembos aan die slaap en kyk Daar raak 'n engele hom aan en sê vir hom: "Staan op en eet." Ek dink toe hy toe ek dit lees, ek dink ek is 'n bietjie kras. Want want die engel sê vir Gideon: "Jy groet jou dapper held." <laughs> Jy's 'n dapper held. En Gideon sê: vir, is "Ek is besig met my koning. Ek is eintlik 'n lafard. Ek kap 'n bietjie koring uit om te spaar want as hulle ons oes wegvat, het ons dan maar 'n bietjie kos." En jy praat seker nie met my nie. Maar hier Engel kom net na Elia toe sê, "Staan op, eet." En toe vers 7. Uh vers 6 sê, uh, "Toe hy opkyk, was daar aan sy kop en eet 'n broodkoek op warm klippe gemaak in 'n kruik water." In sy staat van ongehoorsaamheid sê die Here vir hom Elia, "Staan op, eet." en 'n buk vol om die lekkerste brood. Ek dink nie daar nou was 'n lekkerte brood, is daai brood nie. Het jy ag, het jy al geproe? Lekker is brood as jy honger is. Ek onthou toe ons was net so 'n uitgetjies was het ons altyd daarsoop. Uh ons het ons het in die spoorweghuise gebly, dan loop jy oor die treinspoor en loop jy 'n lang pad na deur die, die milie lande toe, dan kom jy by 'n boerse plaas en daar's 'n dammetjie. En dan gaan ons ou visvang vir die dag. Net ons 'n breinbrood, want dit is eintlik die aas vir die vir die visse. As jy maak mos breinbrood bolletjies, noukkies, dan vang jy karps, karps daarmee en 'n liter coke. Nou liter coke hou gewoonlik nie lank nie, maar die breinbrood moet hou want dis die aas. Maar as so hoe later die dag gaan hongerder word jy. Hoe vinniger raak jy breinbrood op, en dit is soos heuning. Dis heerlik. 'n <laughs> Warm roosterbrood op kolle gebak, soos net die engele dit kan doen. <laughs> en en hy het geëet en gedrink en weer gaan lê duidelik was hy nie van plan om iets te doen nie, hy word weer gaan lê. Vers 7. Die engel van die Here het weer vir 'n tweede maal na hom toe gekom en hom aangeraak en gesê: "Staan op, eet, anders gaan die pad vir jou te veel word." Anders is die pad vir jou te veel, vers 8. Hy het toe opgestaan, geëet en gedrink en hoor nou, deur die krag van die voedsel 40 dae en 40 nagte lank geloop tot by die berg van God Horeb. Nou ek wil hê jy moet verstaan dat ehm um, Elia het suid gehardloop. Hy het Berseba toe gehardloop. En daar die Here hom nou ontmoet hierso. En toe in Berseba vir Here om hom wakker maak om te sê ek soek jou op die berg van God Horeb. Is 320 km. 100 myl, 320 kilometers van daar af. Vir 40 dae en 40 nagte het hy in die krag wat hierdie brood hom gegee het geloop om uit die berg hoor op uit te kom. Hier's hier's 'n nugget vir jou. God se woord het oneindig krag. <laughs> Jy kan 40 dae en 40 nagte geestelik sonder kos gaan solank jy God se woord het in vas te hou sal daardie woord jou deurdra 40 dae 40 nagte sonder om moeg te word sonder om moeg te word hoor heb hoor heb beteken ehm as jy die woord hoor heb uh, as jy gaan kyk na die oorspronklike taal bestaan dit uit 3 3 lettertjies uh hay en ehm uh, resh en 'n uh, beth hoor heb hoor heb Ok, hey beteken behold. Eh uh, reis beteken the man en beth beteken house. Die berg van God beteken eintlik net this is the house of God for man. Dis dieselfde berg wat die Here met Moses gepraat het. Kan jy sien hoekom wil die Here vir Elia op die berg hoor het kry want hy kan verseker wees hy gaan iets van die Here daar kry hy gaan by die Here hoor so gaan gaan hy en hy en hy loop vers 9 hy daar in 'n spieel op die berg hoorop het hy 'n spilonk gaan staan en die nag daar oorgebly en kyk die woord van die Here het tot hom gekom en vir hom gesê dis nou die eerste keer wat hy van die Here hoor in al hierdie tyd en hierdie woorde wat maak jy hier Elia. Wat maak jy hier, Elia? Ek het baie kyk gespot en ehm um, in my bediening het ek gesien pastore ehm um, kry 'n beroep na pits onder vader toe. <laughs> dan kom hy en pastoor na vader en die eerste beroep wat hy kry van hom, dan kom hy net baie baie so uit, sê maar bel wil uit. Dan dink ek baie keer gesê en dan sê die Here, "Wat maak jy daar?" Ek het jou na 'n pit onder water gestuur. Maar pas daasie water hier. <laughs> Ek wou vir môre vir jou sê, al is jy in pit onder water, op op die plek van die Here, as dit jou daar is, sal hy en al jou behoeftes voorsien na die rykdom van sy genade. Jy het sou niks anders nodig hê as net die woord van die Here neem te sê, hy het my hiernatoe gestuur en hy sal vir my sorg. Hy sal my dra in die krag van sy sterkte. Hy sal my help. Okay. Elia was nie daar nie. Die Here vra hom: "Wat maak jy hier, Elia?" Dis honderde kilometers weg van die plek waar die herlewing ontstaan het in Samaria, 'n herlewing wat hy veroorsaak het deur hulle te wys wie is die ware God. En dink jy nie dat dit sou die regte plek vir hom gewees het om in Samaria te wees om vir die volk leiding te gee nie, om saam met hulle God te aanbid en hom te loof en vir hulle te wys wat is dit om God te dien nie? Sou dit nie die plek gewees het waar hy moes gewees het nie? Hy het die herlewing begin. Wat maak jy hier, Elia? Immens die herlewing. 'n Plek daarvan dat hy die volk leiding gegee om saam met hom die naam van die Here groter maak, kruip hy weg in die woestyn onder die boom en hy murmureer. Daarom vra die Here vir hom, "Wat maak jy hier? Dis nie daar nie. Dis nie die plek waar ek jou wil hê nie." Baie mense, baie kinders van die Here vandag is ongelukkig. Is uh, baie uh, mense in hulle huwelike is hulle ongelukkig omdat hulle nie daar is waar God vir hulle gesê het, hulle moes weet nie. Toe sy die hy of sy die Here genaamd het, is dit my man of is dit my vrou het hy hulle nie geluister nie of hulle het glad nie eers gevra nie. Hulle het net gedink, "Wow, this is the man." Ek het met hom getrou en nou vandag sê hulle wat God saamgevoeg het, maar geen mens kan nie. God het jou nie saamgevoeg nie, jy het jou saamgevoeg. Jy het agter jou gevoelens aangehardloop nie God gevra nie. En nou wil jy nou moet jy bloot gemaak word. Ek weet dit klink sleg. Ek het al vir baie mense gesê, vir baie vrouens sê ek glo nie dat God wil jou in hierdie verhouding hou as daai persoon nie bereid is om die Here te dien of saam met jou die Here te dien nie. Ek glo nie dis wat die Here wil nie want jy kan nie 'n ander mens red nie net die Here kan iemand red. Nas jy in 'n verhouding bly omdat jy jy probeer om die persoon te red. Jy is niemand se redder nie. Jy moet net hoor wat die Here vir jou sê. Nou luister. Wat antwoord Elia vir die Here? Die Here vra hom 'n nou vraag. Wat maak jy hier? Elia vers 10. En hy antwoord: Ek het baie vir die Here gehywer die god van die leerskare want die kinders van Israel het u verbond verlaat u altare afgebreek en u profete met die swaard doodgemaak sodat ek alleen oorgebly het en hulle soek my lewe om dit weg te neem ek vra nou net gou vir jou is dit op daai oomblik die waarheid gewees dit was nie op daai oomblik die waarheid gewees nie Dit was iets wat in die verlede gebeur het, is dit nie? OK. 'n Plek staan van dat hy sy fout erken en homself verneeder. Regverdig hy homself. Hoekom? Want hy was verslaan. Hy was depressief. Besig om te retraheer en nog steeds nie gewillig om te sê, dis my skuld, Here. Ek het dit gemis ek is jammer nie. Hy gee eerder ander mense die skuld vir sy optrede. Hy sê die kinders van Israel het u verbond verlaat. Afgesien daarvan dat hulle nou nie teruggekeer het na die Here toe. En dan sê hy: "Die profete het dit gemaak sodat ek alleen oorgebly het en hulle soek my lewe en ek verseker julle dit was eer die waarheid op baie oomblik gewees nie." Israel het nie sy lewe gesoek om hom dood te maak nie. Maar hy het van hierdie prentjie gesien jy, hy sien nog steeds hierdie prentjie wat Esibel vir hom geskets het. Hy kyk na Esibel toe en hy sy oë van die Here afgehaal. kyk hier na Esibel toe en dit wat sy vir ons skiet. Daar is verskonings, altyd verskonings. Ek het al gehoor vrouens sê, "Pastoor, dis hierdie man wat die Here my gegee het." Of manne wat sê, my vrou wat Here my gegee het. Een verskoning op ander verskonings wat nie bereid om te sê, ekskuus Here. Ek het die padbuiser geraak. Ek het u stem nie gehoor nie. Ek het ophou luister, Here. Ek het te besig geraak. Ek het te veel van die of te veel van daai gedoen. Verskonings op verskonings op verskonings. Nie bereid om te sê ek is jammer nie. Dis wat Elia gedoen het. Die Here het tot hom om te sien of hy sy gedagtes verander het, maar Elia gee hom die verkeerde antwoord. Want hy was moslei, nooit onder enige omstandighede sal jy die enigste een wees wat God liefhet nie. Ek wil dit met mooi hoor. Nooit onder enige omstandighede sal jy die enigste een wees in jou huis wat die Here liefhet nie. Ek gaan nou iets sê en nee, dalk gaan iemand my kwaad word. Mammy, want ek is baie lief vir jou, maar ek moet jou die waarheid vertel. Baie keer kyk ons na ons lewensmaat en ons beoordeel hulle volgens wat ons soos ons hulle sien. En ons sê byvoorbeeld iets soos jy het nie 'n verhouding met die Here nie. Weet jy dat daar verskillende verhoudings? Jou verhouding, hoe jy 'n verhouding met die Here sien, is miskien jy het jou stilte tyd, jy het jou dit en jy doen dit, jy lees jou Bybel en jy het nou dit en dit. Maar daar's ander mense wat 'n stilte ty, wat wat 'n verhouding met die Here het wat net in in opregtig met die Here praat sonder dat jy sien hy of sy lees sy Bybel. Ons het 'n oom gehad nou voor 'n gemeente kosbare mens. Hy maar maar as jy so net na hom kyk sal jy nie sê hy is 'n geestelike mens nie, nie dat hy enigiets verkeerd doen nie. Maar hy se introvert, hy's eintlik meer 'n toekoverd as 'n introvert. Hy swer so teruggetrek, maar weet jy wanneer ons die Here aanbid en ons worship dan staan hy so. En as jy sien dan loop tra, hy traai oor sy bank. Want hy's besig om met die Here te praat in sy gees. Maar hy sê al nooit hoor dat hy sê loof die Here haleluja nie. Jy <laughs> sal nooit sien dat hy getuig of dinge doen nie. Nie dat dit nie belangrik is nie. Dis baie belangrik, maar hy te verskyn in 'n ander persoonlikheid us kan nie nou net sê almal moet soos hy wees of almal moet soos die wees of almal moet soos daai wees nie. Moet nooit op 'n plek kom waar jy sê ek is die enigste hier huis wat die Here dien nie. Moet nooit dit doen nie. As jy dit doen, skryf ek kapot vir jou kop because the glory of God has departed. Dis nooit alleen nie. Elia het bly glo hy's al een. Hy't bly glo hy's al een. Nadat ehm um, die een profeet van ons weet ek het 'n 100 oorgehou Daar's 'n 100 profete, het hy gedink, nie soos ek nie. Ek meen, daar's nie 100 profete wat vure in die hemel uit kan bid nie. Daar's nie 100 profete wat kan doen wat ek gedoen het nie. Hy het nog steeds gedink, "I am better than my fathers." Wanneer jy dink dat jy die enigste een is wat die Here dien. Wanneer hierdie gemeente dink ons is die enigste gemeente wat die Here kan aanbid. Ons is die enigste gemeente wat God se naam kan grootmaak. Dit verby met ons. Ons was nog groot moedelikheid. Ek het my ja, ek het ehm um, my verbaas hierdie week. staan ek ek gaan nou nie sê wie waarom wat nie. Want dis nou maklik herken as ek jou sê waar hy werk en hoe hy lyk. Maar ek staan met die ouen gesels. Hy spes hy hy het eintlik 'n rookbreetjie gevat. Hy het nou net sy pyp af uh, uitgekap teen die muur. Sy pyp. Sês nou is geel van die rook. Net sê my pastoor, ek wil vir jou iets vertel. Die Here het goed. Ek sê net hierdie week ry ek in die straat en ek sien 'n ambulans. Ben hy sê ek stop daar. En ek sê wat gaan aan? En die man sê, mh, "My vrou, haar bloeddruk is deur die dak." Hy sê hy gaan vanaand daan, hulle hy sien hulle met 'n bloeddruk 240 oor 100 en iets. Ambulans sê nee, ons vat jou hospitaal toe. Hy sê wag net gou en hy sit daai hande wat soos rook reik op haar kop en hy sê my suster, die Here genees jou. En hy stap uit. Hy sê die ambulans is daar weg met aan toe hulle daar by die by voetklip kom om te vat hulle weer haar, haar bloeddruk 140. Hulle sê hulle stop toe net daar in drie om, vat dat terug huis toe. Hy sê, pastoor, want die Here luister nog na ons gebede. Tu frap dinge by myself vir my self, ons. Hoe kom ons ons, ons hand op iemand se kop te sit en sê die Here genees jou? Omheen plek sê die Here wat sê vir die sinsepos die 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 prostituut en dit goed gaan julle vooruit. Hoe kom want hulle glo die evangelie van Jesus Christus en hulle doen wat die Here vir hulle sê, hulle is gehoorsaam, hulle doen dit. Moet nooit dink jy alleen is reg nie. Moet nooit dink die AG of die PPK of die lede in Christus is die enigste vir evangelie van Christus het nie. Ons gaan verbaas wees eendag as ons voor die troon van God gaan sien wie ons daar kry. Want ons kyk vas teen hierdie goed wat ons kan sien. Ons kyk vas teen hierdie liggaam terwyl hierdie liggaam grond toe gaan, jou gees gaan hemel toe. En daar's mense wat nou ja, nog vasgevang is in 'n sekere goed, maar God gebruik hulle hoekom? Omdat hulle gewillig is om gebruik te word. Omdat hulle God se woord glo en doen wat die Here sê. Ons watker word. Ons begin, ons het die evangelie. Ons is skaam. Wat sê die mense sê? Want indien ons net dit net ons sou die ware evangelie het, is ons homs lei. Dit is nooit ooit die waarheid nie. Wag nou. En onthou, ek wil hê dat jy moet verstaan dat Elia Skielik moet ek net eens my nie eens pas. Dit ons hetlede week gesê dat Elia het het ehm um, gewoond geraak aan die spektakuler. Né? Nee, wat jy die wonderlike goed gesien wat God vir hom gedoen het. Ok. En en nou sê die Here uh, lees lees saam met my 1 Konings 19 vers 11. Uh, en die Here sê vir Elia nadat hy hom gesê het hy sou tree maar en sy hele storie gespin het en en God hom geluister sê die Here vir hom gaan staan op die berg voor die aangesig van die Here. En en kyk die Here het verby gegaan terwyl 'n groot sterk wind die berge skeer en roetse verbreek voor die Here uit. Maar in die wind was die Here nie. Hier was in die wind nie. Hy was gewoond, ek kon homs hoor. Hy was gewoond aan hierdie spektakulêre. Die, die Here was nie in die wind nie. Na die wind het daar 'n verskriklike aardbewing gekom. ardbewing het daar 'n geweldige vuur gekom. Afreesak 'n vuur. Hulle as staan by die poort. Ek sien hier die beskrywelike goed gebeur. Maar in die vuur was die Here nie. In die amplified sê and after the fire a sound of gentle still and small voice na die aardbewings was da, maar in na die vier gesuis van 'n gesagte koelte en ewearskiek erken elia dit want dis waar hy gewoond was dis hoe hy die Here geleer ken het en hy begin met elias se bediening het uit die sagte stem van die Heilige Gees van die Here geken want hy het 'n verhouding met die Here gehad. Elias self was hy was onbekend geweest dat niks belangriks of dramaties in sy lewe gebeur nie totdat die Here met hom begin praat het oor die droogte. Later in sy bediening het die Here soveel wonderlike dinge deur hom gedoen dat Elias begin wegbeweeg het van die eenvoudige na die skouspelagtige toe. my gou net onderbreek. Ek weet nie of julle op Facebook die die gedeelte gesien het van die spiesgoeier wat 'n silwer medalje gewen het op die Olimpiese spele nie. Toe sy haar medalje kry, toe sit sy hom op 'n veiling. Sy verkoop hom vir 125000$ om 'n babatjie te help wat 'n operasie moes kry. En ek lees op die daaronder aan die die mense wat komment. Een ou sê dit is wat ek graag sou wil doen. Spectacular. Maar nou wil ek vir hom gevra het, het jy al 10 rand weggegee? Want jy dink jy sien hierdie spectacular en sê ooh, ek sal dit graag wil doen. Joe, ek sal graag dit wil doen. Maar jy het nog nie eers begin om iets so groot te doen. Hy was gewoond aan hierdie spektakel. Toe het hy sy verwagting en sy verhouding en sy vermoë van die Here afgeskuif na homself toe. Want hy was mos nou gewoond aan hierdie spektakel. Maar nou wys die Here vir hom, ek was nie in die wind nie. Ek is nie in die aardbewing nie. Ek is nie in die vuur nie. I am with you in my still small voice. In jou binnekamer. Agter die stuurwiel. Agter die skottelgoed. <laughs> soos jy soos my leer ken het, soos ek. Nee, moenie agter die spectacular aanloop nie. Agter die skouspelagtige aanloop nie. Ek is soos jy my geleer ken het. Hy begin wegbeweeg van 'n intieme verhouding na 'n volkomme afhanklikheid van God. Ek het al baie pastore my ek is nie 30 jaar in die bediening in die kort bediening gesien hoe hulle hoe die Here hulle begin gebruik met wonderlike goed nê nee? raak hulle so verslaaf aan hierdie wonderlike goed dat wanneer dit sagte fankie wanneer reg goed verby is dan is daar nou nie wonderlike goed nie nou dink hulle wel if i can't make it i have to fake it hier kom die gimmicks hier kom die omstand hier kom jy oh, kom maar hy show Die Here het 'n bietjie teruggegaan en hy wil ons saggies met jou praat. Maar jy's gewoond aan hy, "Man, I'm the man, ek my krag." En al die goed. En dan kom die vyand in en hy verwoes dit wat God opgebou het. Daar is tye wanneer God die wind en die vuur en die aardbewings gebruik, maar die meeste van die tyd praat hy met ons deur die gesuis van die sagte koelte. Daar sou kom party predikers dink ja yeah, if you can uh, make it justify it. Ons raak verslaaf aan hierdie asse rowende dinge. Dis maklik om jou onafhanklike onafhanklikheid of jou afhanklikheid van God te verplaas na jouself toe. Maar broer, dan moet jy goed vermoei want ek wil vir jou sê een oomblik gaan jou vermoei ophou en jy gaan in moeilikheid beland. Want jy sê kan sal nie kan aanhou en aanhou om dit na te maak nie. Dis maklik om jou afhanklikheid van God te verplaas na dinge of mense. Die Here roep Elia terug na nederigheid en 'n intieme verhouding. Die Here sê vir Elia, Elia, jy het wegbeweeg van dit wat jou gemaak het wie jy is. Dis nie die spektakel wat jou maak wie jy is. Die wonder spektakel is nie altyd daar nie. Dis die sagte stem van die Heilige Gees wat jou gemaak het wie jy is. En hy roep jou terug. Hy sê, dis sou ek met jou wil praat. Dis sou ek met jou wil deel. Dit was jou intieme verhouding met God wat jou in staat gestel het om dit wat jy te ervaar te ervaar. En tog het jy daarvan afwegbeweeg. God roep vir Elia terug. Wat maak jy hier? Wat maak jy hier, Elia? Jy's nie daar jy het weggevlug. Jy's weg van daar af. Wat maak jy hier? Het ons net so besig geraak en so betrokke geraak en dat ons wegbeweeg het van die plek waar die Here met ons wil praat met sy sagte stem, sagte stem. Wat maak jy hier? Elia. Kom ons buig ons hoofde. Vader, baie, baie dankie vir die stem van die Heilige Gees wat nooit sal ophou met ons praat nie. Dankie vir die Heilige Gees wat nooit sal ophou roep nie. Die Heilige Gees wat nooit sal ophou werk nie. Dankie vir die brood en die water en dat u weer met ons bemoeienis het. U kan ons kon vir eerdie ja, gelos het en hy sou in die woestyn dood gegaan het van honger, maar omdat u hom liefgehad het en 'n plan met sy lewe gehad het, het u weer na hom toe uitgereik. Ek glo môre reik u weer na ons toe uitere. En vra vir ons wat maak jy, Here? Dankie vir u liefde, Here. Terwyl ons ons hoofde gesluit rufte gebuig is en ons oorgesluit is. Niemand rond kyk nie. Vrak dat jy nou vanmôre net tsap 'n bietjie binne kyk toe in jouself toe en sê: "Is ek daar waar die Here my wil hê?" En as jy nie is nie, roep God jou vanmôre en sê: "Ek is hier. Ek wil met my sagste stem met jou praat. Ek gaan nie berge verskuif of vuur uit die hemel laat val om met jou te praat nie. Ek is so naby ek wil met jou praat." En as jy wegbeweeg het van dit, wil ek vir jou vanmôre nooi. Sê net vir die Here. Nie vir skoningse Here, dit is my werk. En Here, dit is my vrou, dit is my man. Dis dit. Sê net jammer, Here. Jammer. Is jammer dat ek afgeskeep het. Ek wil weer net stil raak voor U en U stem mooi duidelik hoor. Vader, ons buig voor U en erken. Ja, soet besig geraak, Here. Ja ons is bekommerd. Ja, ons is vrees. Ja, ag al hierdie slegte goed, Here. Dit is hoe ons sien dit rondom ons gebeur. Van môre wil ons net weer rustig raak in U en U stem hoor. Vergewe ons dat ons so gehaastig het, Here. Maar U roep ons van môre om te stop en ons stop, Here. En ons sê ons is jammer. Praat met my, Here. Praat met my, Here. Praat met ons. Ons wil hoor wat die Gees van die Here vir ons sê. Ons neem ons ons steek ons hand uit en ons neem u hand aan vanmôre en ons dankie vir u liefde in Jesus se naam. Amen.